Romeine 7 vers 24 sê ek, elendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Die boom in die tuin van Eden en die houtkruis waarvan ons verlosser op Golgotha gesterf het, verteenwoordig die magstryd wat in elke menslike hart bestaan. 'n Stryd tussen reg en verkeerd, tussen ons selfsugtige begeertes en die waarheid wat ons vrymaak. Jesus het gesterf om ons die oorwinning van oortreding en sonde te gee. Maar ons gly gedurig terug in ons sondige gewoontes, soos 'n gemaklike ou paar skoene. Selfs die apostel Paulus was in hierdie stryd gewikkel. In vandag se verse bely hy dat die goeie dinge wat hy wil doen, hy nie doen nie, maar die slegte dinge wat hy nie wil doen nie, dit doen hy. Paulus is wreed eerlik wanneer hy erken dat daar niks goeds in hom is nie. Terwyl die magstryd woed, erken hy dat hy werklik ellendig is, dat hulp net uit een bron kan kom en dit is Jesus Christus. Jesus het ons sondes gedra en die veroordeling wat daarmee saamgaan. Ons is nie meer slawe van sonde nie. Skop daardie ou sonde skoene uit en kom wandel in 'n nuwe lewe saam met Jesus Christus. Here, dankie dat ons 'n keuse kan maak vandag. Dankie dat ons kan 'n keuse maak om die ou skoene uit te skop en nuwes aan te trek en saam met U te stap. Dankie Here vir U liefde en die genade vir my. In Jesus se naam. Amen.